Ons gesels vanoggend oor 'n paar ekonomiese kwessies rakende landbou en die landbou-ekonoom Dawie Maree van FNB Landbou brei vanoggend meer uit. So goeiemôre Dawie en welkom terug. Môre Elsa, is altyd lekker om hier te kuier. Nou Dawie, ek dink ek wil begin en verwys na verlede week se mediumtermynbegrotingsrede. Miskien moet 'n mens net raak aan dit wat dalk betrekking het tot landbou en die sektor oor die algemeen. Ja, ek dink soos het ons verwag het, sal nie regtig veel direk na landbou verwys nie. Ja. En ek dink nie dit is iets snaaks nie. Ek dink wat baie positief uitkom is die infrastruktuurontwikkeling waarop daar gefokus is, want dit is werklik iets wat ons in Suid-Afrika nodig het. Veral die verwysing om die vervoer van middele mynbou en landbou weer van die pad af te kry op die spoor. Nou, dit word al baie jare gesê, ons wag nou vir die implementering daarvan. Maar ek dink sodra dit gebeur, as ons Transnet weer hoe kan ek sê op die spoor kan kry, dan sal dit baie positief wees vir ons landbousektor. Ek dink in terme van die vervoerkoste komponent is dit een van die groot probleme waarmee ons sit. So dit is regtig iets waarna ons uitsien. Is daar iets anders wat jy sou wou hoor? As ek dink nie regtig op hierdie stadium nie. Ons weet wat die situasie is in terme van die staat se finansies. Uit die aard van die saak sal ons altyd graag ondersteuning vir die sektor wil hê. Maar mense moet ook verstaan waar hulle is en waar die land is op hierdie stadium. Die landbousektor op die stadium doen nog goed en ons is dankbaar daarvoor. En veral tydens die pandemie ook redelik goed presteer. Baie goed. Dis een van ek dink die enigste sektor wat reg deur die pandemie regtig goeie groei getoon het. Goeie produksieomstandighede gehad en die markfaktore het regtig saamgespeel. Maar ek dink dit het ook net weer eens bewys dat landbou is die ruggraat van 'n ekonomie. Van enige landelike ekonomie, maar van die nasionale ekonomie ook. Behalwe vir die feit dat ons voedsel verskaf ons ook daardie ander groeigeleenthede met werkskepping wat kan plaasvind, al daai goeders wat nodig is in Suid-Afrika. Terwyl jy nou na die staat verwys het, wil ek ook uitkom by Eskom. Want daar is onlangs berig dat beerkrag 'n baie groot effek op die landbousektor ook het. Nee, uit die aard van die saak. Ek meen ons werk in baie van die sektore met die koue ketting wat gehandhaaf moet word in terme van voedselveiligheid. As 'n mens maar net dink aan die suiwelindustrie. So beerdkrag speel 'n baie groot rol daarso. Nou toe beerdkrag begin het in 2008 en ons gesien het dit gaan 'n langtermyn ding word, het boere geïnvesteer in alternatiewe opwekkingsmetodes, opwekkers ingesit en goed. Maar om daardie goed te onderhou en te gebruik, kom teen 'n baie hoë koste. Veral as jy mens gaan kyk waar die dieselprys vandag staan. Dit is baie duur om daardie opwekkers te hardloop. So dit plaas net 'n addisionele druk op die kostekomponent van 'n landboubesigheid. So dit het 'n groot effek. Om nie eers te praat van landelike veiligheid ook nie, dink ek maar net. Nee, verseker, ja. Dawie, dan wil ek ook uitkom by, jy weet, iets soos byvoorbeeld werksverliese en lone. Ek dink dis 'n baie belangrike gesprek. Jy het in jou nuusberig verwys daarna. Ek dink dit gaan meer as net oor die loonverhoging per se. In die ongeskoolde arbeid, ja, ons het definitief moet daar 'n skuif kom na meer geskoolde arbeid. As mens gaan kyk na die tipe tegnologie wat boere in van nou af en in die toekoms op plase belê in, dan het ons definitief meer geskoolde arbeid nodig. So ek dink dit is een plek waar ons kan begin is om ongeskoolde arbeid op te lei om daardie implemente en trekkers en drones en daai tipe goed te kan gebruik. Ek dink die loonverhoging komponent, dit was dubbel syfers geweest. Dit het 'n groot terugslag natuurlik vir boere geweest, veral waar daar groot hoeveelhede seisonale werkers in diens geneem word in die vrugtebedryf byvoorbeeld. So ons gaan definitief kan ons verwag dat daar in die toekoms minder werksgeleenthede daar gaan wees. Maar ek dink dit gaan meer oor die winsgewendheid van die landbousektor. Soos ek genoem het, ons het nou 2 goeie jare gehad, maar ons sien van hier af vorentoe is daar so 'n bietjie druk in die stelsel en dit gaan definitief 'n invloed hê op werkskepping in die toekoms in. Want dit is nie net lone wat verhoog het nie. Dit is elektrisiteitskoste wat verhoog het. Dis brandstofkoste wat verhoog het. Ons sien nou ander insette wat ook verhoog het, wat addisionele druk op boere se winsgewendheid gaan plaas. Miskien moet ons sommer uitkom by die insetkoste of kostes. Ja, ek dink die belangrikste komponent op hierdie stadium, en ons staan nou in die plantseisoen vir ons somergrane, is kunsmis en onkruiddoders, waarvan ons kunsmis met tot 50% verhoog het in prys en onkruiddoders en
en ander chemikalie met tot 30%. Nou dit is aansienlike verhogings vir die graanbedryf. Wat 'n stapel voedsel vir Suid-Afrika produseer. Ons is dankbaar dat produksieomstandighede lyk baie positief. Ons is nog in 'n La Niña jaar, so ons kan uitsien na 'n goeie seisoen. Maar daardie winsgewendheid van die boer met al die klein jakkosies begin weer onder druk kom, soos wat ons 3 jaar terug gesien het en selfs in die droogte tyd. En die redes vir daardie stygings dalk is definitief nie op 'n plaaslike vlak nie. Dis internasionale faktore wat daar 'n rol gespeel het waaroor ons geen beheer het nie. Die vraag in China byvoorbeeld na kunsmis wat aansienlik verhoog het. Die hele handelskwessie tussen China en Amerika en Rusland wat ook 'n rol speel daarin. En dan natuurlik die stygings in die Brent-olieprys wat ook natuurlik omdat kunsmis en chemikalieë is 'n byproduk van daardie proses. So dit speel alles op 'n globale vlak 'n rol en dit het 'n invloed op ons produsent in Suid-Afrika. Om miskien daarbey aan te sluit, hoe lyk ons invoer- en uitvoermarkte in die stadium? As ons gaan kyk na ons uitvoermarkte, weet sitrus het 'n goeie seisoen gehad, nie so goed soos ons sou wou gehad het nie, as gevolg van ander kwessies, met Transnet se IT-probleme en die onrus in KwaZulu-Natal. So dit kon beter gewees het in die sitrus seisoen, maar ek dink vir die ander uitvoerprodukte, weet ons is nog steeds 'n netto uitvoerder van landbouprodukte. So dit is positief. Ons is baie dankbaar daarvoor. Aan die invoerkant weet ons insetkoste wat ons insette wat ons moet invoer, behalwe vir kunsmis en daai goed, ook ons tegnologie, trekkers en daai tipe implemente wat ingevoer moet word, sien ons dat daar so 'n bietjie druk is, weet as gevolg van internasionale faktore. En dan natuurlik weet enigiets wat ons moet in en uitvoer wat met containers, as ek die woord kan gebruik, waar daar 'n wêreldwye tekort daarvan is. En dit plaas natuurlik groot druk op verskepingsmaatskappye in terme van kostes. So ons het 'n baie skerp stygings gesien in verskepingskostes wat natuurlik in die jaar vorentoe verdere druk gaan plaas op ons landbousektor. Hoe lyk iets soos voedselsekerheid tans? As daar voedselsekerheid, ons is nog steeds selfvoorsienend en ons is baie dankbaar vir ons produsente daarvoor in al die stapelvoedsels behalwe vir koring en rys. Ons is nog met tradisioneel 'n netto invoerder daarvan, maar ons het 'n baie goeie wintergraanseisoen gehad, so die invoere van koring behoort minder te wees. En natuurlik rys produseer ons nie in Suid-Afrika nie, so ons gaan dit altyd invoer. Maar in terme van voedselsekerheid en beskikbaarheid dink ek nie dis 'n probleem nie. Ek dink dit gaan meer oor die bekostigbaarheid daarvan, die voedselpryse. En daar sien ons in die kort termyn definitief opwaartse druk op voedselprysinflasie. As gevolg van die faktore met brandstofkoste, vervoerkoste, daai goed wat in die ketting inkom. Dan is daar nog steeds ander kwessies wat 'n baie groot impak het. Ek dink byvoorbeeld aan iets soos die voëlgriepuitbrekings. Dan kyk 'n mens na iets soos back and closure en ons het nou in die nuus ook gehoor van makadamia neutdiefstal wat die sektor so 'n bietjie knielter. Ja, also dis altyd daardie nie ekonomiese goed wat ook 'n rol speel wat baie mense vergeet van. Biosekuriteit is 'n groot kwessie. En as ons dit nie kan handhaaf in Suid-Afrika nie, kan ons regtig is ons op risiko met 'n klomp van ons uitvoere. Back and closure is nou maar een daarvan. Ons het nog steeds nie ons back and closure vrye status terug nie, maar ons kan uitvoer op grond van bilaterale ooreenkomste wat ons met lande aangegaan het. So dit is daarom positief vir ons rooi vleisbedryf. Maar ek dink die samewerking tussen die industrie en die regering is daar krities om seker te maak dat ons daardie biosekuriteit kan handhaaf en in die toekoms kan verseker vir ons as 'n land. En natuurlik weet jy het verwys na die makadamia diefstal. Landelike diefstal is 'n probleem en dit gaan nie net oor groot goed nie, dit gaan oor klein goedjies, produkte wat gesteel word, gereedskap en daai tipe goed. Dit plaas net addisionele druk op ons landbouers in terme van koste met wat daai goed moet vervang word of sekuriteit moet gehuur word om dit op te pas en dis natuurlik baie duur. Ja, en dit voel asof iets soos die veediefstal kwessie net aan die toeneem is en asof dit nie regtig beter word nie. Definitief en ek dink ons en is nou snaaks om te sê maar ons gaan nou weer na die silly season in, weet hier na Desember toe.
sien ons altyd maar 'n stygings in daardie tipe diefstalle. So ek dink dit is iets om dop te hou. Goed, Dawie, wat is julle voorspelling rakende die rentekoers aankondiging? Ja, die Reservebank vergader hierdie week weer. En ek dink ons hou duim vas, maar die voorspelling op die stadium en wat ons verwag is dat hulle rentekoerse onveranderd gaan laat. Daar is so 'n bietjie druk in terme van inflasie, maar ons glo dit is op die kort termyn en ons weet dat die monetêre beleidskomitee met 'n langer termyn uitkyk het. Die voedselprysinflasie wat ons sien is as gevolg van internasionale faktore. Internasionaal het voedselpryse soos olies het skerp toegeneem. En dit spoel natuurlik deur na ons toe, maar ons glo dit gaan in die toekoms sal dit weer terugtrek. Vervoerkoste is bietjie van 'n risiko, maar ek dink ook as gevolg van die basiseffekte gaan dit mekaar ook uitkanselleer op die medium termyn. So die verwagting is dat hulle rentekoerse onveranderd gaan laat, wat ek dink baie goeie nuus sal wees vir die ekonomie, wat ons het 'n groeiende ekonomie nodig, maar dit gaan ook baie goeie nuus vir ons landbousektor wees, wat ek wil nie sê dat hulle 'n hoë skuldlasverhouding nie, maar daardie verhouding is eintlik nog steeds positief. Maar ek dink vir enige produsent wat onder druk is as gevolg van stygende insetkoste en al die ander faktore, sal 'n rentekoers wat konstant bly, dat weer daarom goeie nuus wees hier voor Kersfees. Beslis. Goed, ons het so 'n bietjie meer as 2 minute oor, maar enige ander voorspellings wat jy in hierdie stadium met ons wil deel? Ja, so ek dink die wisselkoers is altyd die joker in enige pakkie. En op die stadium is dit ook weer eens internasionale faktore wat dit bepaal. Ons het so 'n bietjie wisselvalligheid hier voor die plaaslike verkiesing gesien. Dit het uitgespeel en dit is uit die stelsel uit. So nou is dit weer internasionale faktore wat 'n rol daar gaan speel. Ek dink nie en ek sê dit altyd, boere moet nie hulle heil in die wisselkoers soek nie, veral vir uitvoerboere, want hy kan enige kant toe beweeg. Ek dink ons sit met 'n goeie produksieseisoen vooruitskatting in terme van die klimaatsomstandighede of die weeromstandighede. So dit is baie positief. Maar ek dink ons moet nou klem lê op hierdie ander goed wat ons beheer oor het, ons insetkostes. Daardie stygings wat ons nou oor gepraat het, maar hoe om dit te buffer en seker te maak dat ons op die langtermyn nog steeds winsgewend kan produseer. Net vinnig in 'n paar sekondes jou hoofgedagte rakende die landbank, want dis iets waaroor ons ook altyd met jou gesels. Ja, ek dink die landbank kwessie, dit gaan tyd vat om dit uit te sorteer. En ek sê altyd ons het 'n instelling soos die landbank nodig om Suid-Afrikaanse landbou te kan ontwikkel, want dit is 'n belangrike komponent daarvan. Hoe gouer dit gebeur, hoe beter vir ons Suid-Afrikaanse industrie. Op hierdie stadium, ek dink al die finansiële instellings het ingespring en gehelp waar hulle kan om produksielenings te kan verskaf aan produsente, om seker te maak dat hulle ten minste vir die volgende produksieseisoen gehelpe is. Maar hoe gouer ons die landbank kan uitsorteer, hoe beter. Dawie, dit was 'n hele mond vol, baie dankie. Dankie Elsa. En dit was dan Dawie Marie van F&B Landbou.